Ons gesels oor eienoomsbesit nou en die geskiedenis daarvan in Suid-Afrika. Dis natuurlik na aanleiding van Disrupted Land. Ernst, net om die kykers se gees te verfris van daai kontroversiële klip uit julle dokumentêr. Daar word gesê dat kom ons noem dit maar forced removals was motivated by the government as a push for the improvement of living conditions and the establishment of self-determination for different peoples. Nou dit is waarop Sihle gesinspeel het, is dat julle moes meer konteks gegee het oor wat die bedoelings regtig was van die apartheidsregering. En jy het in die eerste segment gesê jy het baie vinnig oor apartheid geskiem. Hoekom? Ja, dalk net vinnig, ek dink daai beskrywing wat jy nou gelees het, as dit die beskrywing is, dink ek ook dit is onvolledig. Daar's belangrike goed wat bygesê moet word en ek dink die kritiek is geldig dat op daardie punt, ek is gevra in daardie tyd, sou ons die dokumentêr anders gedoen het as ons dit kon oordoen en ek het gesê ja, ek dink ten minste op daai punt soos wat Sihle nou gesê het, moes ons dalk soos hulle sê 'n caveat ingevoeg het. Op 'n manier en dis eintlik die interessante van hierdie ding was ons met die dokumentêr baie meer suksesvol as wat ons verwag het, want daai stuk het ons geweet gaan tot omstredenheid lei. Ons het gaan kyk, is dit wat ons sê die waarheid? En dit is die waarheid. Dis nie die volledige prentjie nie. Ons siening daaroor is dit wat nie gesê word nie is algemene kennis. Dit wat gesê word is minder bekend. En die gedagte was eintlik om daai in te sit met die idee om voorbrand te maak vir 'n opvolg, wat dan nou meer op daai gaan inzoom en om 'n bietjie 'n afwagting te skep, of soos hulle in Engels sê, om 'n cliffhanger te skep. En daarop was dit baie suksesvol. Maar mense wat dit kyk en wat in haglike omstandighede leef omdat hulle verskuif is, dis sekerlik vir hulle swaar om dit te sien. Dis dat dit blaatant soort van, dit lyk amper jolly. Ja, ek dink dit is 'n geldige punt. Die dilemma, daar is 'n groter prentjie probleem op hierdie stadium en dit is dat dis die punt wat ek vroeër gemaak het, daar's hierdie meesterverhaal. En jy mag nie afwyk van die meesterverhaal nie. En hoe meer die meesterverhaal ingeborduur word in wat ons moet sê, hoe meer begin dit nuance verloor. En ons weerhou onsself daarvan om die nodige lesse van die geskiedenis te leer as ons dit begin reduseer tot hierdie enkele lyntjie. En ek dink daar's belangrike goed wat gesê moet word oor wat met die gedwonge verskuiwings gebeur het, wat nie op die oomblik gesê word nie. En as daai goed gesê word, gaan ons meer lesse uit die geskiedenis leer en ons gaan ons kanse om nie die foute van die verlede te herhaal nie, gaan ons vergroot. En dis die probleem wat ons op die oomblik het. Alida, dis die perfekte geleentheid om weer in te spring met jou sweepie. Jou sweepie metafoor. Dit is 'n moeilike ding, want dit het eintlik op 'n manier ook nou net gebeur. Dit is waar ons het dalk as individu werklik dis belangrik om die ongeregtighede wat in die verlede plaasgevind het, wat op die oomblik plaasvind, uit te lig. En waar dit uitgelig moet word, ook dit uit te lig. Maar dit raak so fyn lyn oor as ons dit in woede natuurlik ook self het as 'n sweep gebruik. Maar ek dink wat ek wil aanheg ook by wat Ernst nou gesê het en wat uitgekom het nou ook oor die dokumentêr, en spesifiek die deel oor apartheid en wat Sihle ook gesê het, dat ons nie konteks nie, 'n goeie politieke dokumentêr, as dit nie kuns is nie en as dit ook nie propaganda is nie, moet voldoen aan 3 dinge. Dit moet 'n verklarende kan verklaar. So dis wat ek sal sê dit is vir my 'n groot tema in die dokumentêr, is om te verklaar wat het gebeur en wat kan moontlik gebeur. So dis gewoonlik 'n baie feitelike oorsig en 'n feitelike fokus. Van die vestigingsgeskiedenis nou voor apartheid, né? Ja. En ja, voor apartheid en ook tydens apartheid, maar daar's natuurlik nou ons kan debatteer oor of dit nou werklik feitelik weergegee is. Maar in elk geval die tweede deel is dat dit moet interpreteer. Dit moet sin maak en kan verstaan. Jy moet regtig wil gaan verstaan wat is die leefwêrelde van mense. En dit raak baie moeilik, want ek meen in 'n dokumentêr dat jy ook net 1 uur en 'n half wat jy dit kan doen. Maar dis 'n belangrike ding. As jy hierdie taak gaan aanpak, gaan jy moet kan verstaan wat is die leefwêrelde van mense. En dan derdens, daar moet 'n normatiewe element wees. 'n Normatiewe element is waar jy sê wat moet wees. Jy stem nie saam met wat is op die oomblik nie, wat moet eerder wees. En daar is 'n normatiewe element tot die dokumentêr, maar daardie normatiewe element in die dokumentêr, weer eens, ek dink maak hoofsaaklik staat op die feitelike, op die verklarende. En dis nie 'n sterk normatiewe element nie, daar moet iets duideliker deurkom daar. En ek dink dis hoekom dit eintlik lei tot 'n mate van wantroue. Mense dink hierdie ding is dodgy, weet, en ons stel op iets is nie reg nie, want daai twee interpretatief en normatief moet nog inkom.
I found it quite interesting that they did emphasize the fact that mentorship is very important. And there was a young black farmer who said he needs mentorship, etc. So that, I mean, that's normative, nee, Alida, om die ander standpunte te kry en te sê wat moet wees. Would you like to comment on that, Sihle? Why aren't we more productive where mentorship is concerned? And shouldn't Afriforum be pragmatic about that? Yeah, a bit of a different topic there, but... That's what the doc is about. No, the jump. But no, I think it's, that particular section I actually resonated with because that is the story for many land beneficiaries. Now, here's a young man who, and he says it, look, it's very tough, and farming is very tough. Let's not fool ourselves. Farming is not for sissies. But here's this young man who decided when he got a piece of land, I don't know if it was restitution or land reform, I didn't catch that bit in the documentary, but essentially he tells the story of what it is for a young emerging farmer and the struggles that they go through. Insofar as his daily challenges, I think he places the risk he faces at the right doorstep. In other words, a government which has completely failed him. And that's why the documentary was a good thing insofar as telling that story. For many people, they don't hear that. They don't hear the struggles of emerging farmers. Why? Because politicians don't have an incentive to tell just how much of a failure sometimes their land redistribution programs can be. And that's where you lose the human element, the human story, that there are people behind the statistics. When you say that a vast majority, an X percentage of these land reform projects are failing, you never tell the story of who's that failure, and rather who bears the brunt of that failure. So the documentary, I'm not going to slate the whole thing. I'm not going to take that one section to then dismiss the whole, the whole documentary. The documentary was very important in showing those people their struggles because the politicians won't tell you about those struggles. They don't care. For them, being able to stand in front of crowds and say, "Oh, look, we're giving away land and everything is hunky-dory." No one's listening to the person saying, "Well, actually, when I get the land, what then?" Ja, Sihle, unfortunately, bly ingeskakel, ons gesels net hierna verder.